Goeiedag, ek is Liesel Brits met vandag se plaaslike nuus. Die polisie gaan 'n saak van roekelose en nalatige bestuur ondersoek na 19 skoolkinders gister in 'n minibus taxi-ongeluk in Faraday Boulevard in Vanderbijl Park beseer is. ER24 het gister in 'n verklaring gesê die skoolbusie waarin hulle gereis het, het glo omgekeer en op sy sy tot stilstand gekom. Lede van die gemeenskap het die kinders wat steeds in die voertuig vasgekeer was, uitgehelp. Kinders tussen die ouderdom van 7 en 12 het matig tot ernstige beserings opgedoen. Die kinders is behandel vir hul beserings en vandaar na Johan Heinz Hospitaal en Medikliniek en Fuleni Hospitaal vervoer vir verdere behandeling. Die bestuurder van die taxi het matige beserings opgedoen en is ook na 'n nabye hospitaal vervoer. ALR vir openbare vervoer, Jacob Mamabolo sê, hulle het die kinders in die hospitaal gaan besoek. Mamabolo sê 5 van die leerders het beserings opgedoen wat vereis dat hulle in die hospitaal opgeneem moet word. Volgens ER24 woordvoerder Russell Meiring is die omstandighede rondom die ongeluk nog nie bekend nie. The patients were treated for the injuries and they were thereafter transported to nearby hospitals for further care. Local authorities are on the scene for further investigations. Die Vryheidsfront Plus sê die regering moet voorkomende stappe doen om te verseker dat alle Suid-Afrikaners teen die coronavirus beskerm is. Die totale aantal gevalle wat die siekte opgedoen het, het wêreldwyd tot meer as 7100 gestyg met minstens 170 mense wat in China gesterf het. Philip van Staden van die VF Plus sê die verbod op die onwettige handel in diere moet ook onmiddellik afgedwing word. Hy sê daar moet genoegsame samewerking tussen die Departement van Gesondheid, Handel en Nywerheid en binnelandse sake wees om te keer dat die virus die land binnekom. South Africa's situation is problematic seeing as our borders with neighboring countries are permeable and there is very little control over the influx of people crossing our borders. It is not sufficient to only increase control at countries' airports and harbors because the virus can easily enter the country in other ways and across the other borders as well. And what is worrying is that they are busy testing people they have picked up in Zambia and Ethiopia to see if these people have a virus also. Die Universiteit van Suid-Afrika het 'n beroep op alle studente gedoen om van die online geriewe gebruik te maak om te registreer. Dit volg nadat lede van die Onderwys- en Gesondheidsvakbond NAHAWU en die Akademiese en Beroepspersoneelvereniging verlede week oor salarisverhogings begin staak het. Die Suid-Afrikaanse Studentenunie het maandag 'n beroep gedoen vir die sluiting van alle universiteite oor kwessies soos uitstaande skuld en registrasiefooie. En die SASE woordvoerder, Lusani Ntshetsomboni, sê die staking het die bedrywighede by kampusse landwyd gedwarsboom. We are hoping that the negotiations and discussions between parties are ongoing. There will be a resolution which will enable us to resume our operations on a normal basis. The university at the moment is offering a salary increase of 6% and the unions are demanding 7% salary increase. What has happened now, the reports that we're getting from our regional offices is that the SRCs, both regional and national SRCs, have indicated that they are going to join the shutdown declared by Southwestern Union of Students. Een van driehoek inwoners sal nou meer tyd hê om kommentaar te lewer oor die voorgestelde grondonteiening sonder vergoeding. Die parlementêre adelkomitee oor die wysiging van die grondwet om voorsiening te maak vir grondonteiening sonder vergoeding het besluit om die sperdatum vir skriftelike voorleggings te verleng. Die besluit is vandag in die sitting van die komitee geneem. Die sluitingsdatum vir voorleggings was aanvanklik môre 31 Januarie. Die komitee het egter eenparig besluit dat die sperdatum tot 29 Februarie verleng word. En dit is die einde van die bulletin. Volg ons nuusspan op Twitter en Facebook by 90.6 FM News vir nog plaaslike voldriehoek nuus.